Wat was die prys? Sodra skipper en koper op 'n prys ooreengekom het, word die snoek flink afgelaai na die kaai. Vlekstasies, wat vanoggend nog so gelyk het, is nou 'n muurnes van bedrywigheid en vaardigheid. Hey, die baas kom koop die vis en gaan aan die tafel sit en ons beweeg die vis. Dan beweeg ons die vis en dan kan die beweeg. Als die koopjaartje tegen mij, en die gooi me niet was. Als ik daar tegen mij gesneed, gooi ze me niet was en die verpassen was die vis, dan heb ik ook het pak op die bank. Kopers staan ongeduldig reg om die snoek landwyd te versprei. Dalk het ook jy al gewonder wat van al die snoek derms word. Dit ontdek 'n mens vroeg die volgende oggend. Dis deel van 'n makabere oggendritueel.